Welkom by vandag se oordenking. Ons kyk hierdie week na waar seer restoreer. Nie 'n maklike proses nie. En dis baie keer so. Jy moet eers baie keer vir 'n operasie gaan om dit wat seer maak reg te kry en dan voel dit nog seerder, maar dan kom die beterskap. En hierdie is baie dieselfde proses met hierdie. Ons gaan partykeer ou wonde moet oopkrap. Ou goed uit die sloot uit gaan haal en weer dit reg hanteer wanneer ons weet maar ek het nog nie daai ding laat los nie. Dit maak nog steeds seer. 'n Ding waarmee ons ook sukkel is om werklik genade te ontvang. En ek bedoel, as ons sukkel om genade en vergifnis te ontvang, dan sukkel ons om eintlik dit wat God vir ons bied met Jesus Christus se sterfte en opstanding, dan sukkel ons om dit ook te vat. Want dan wil ons die hele tyd voel, maar ek kan dit nie net aanvaar nie, ek moet nog iets doen en God sê aanvaar dit. Ek het my seun gestuur sodat jy kan leef. So nou verwag ek dat jy dieselfde doen. En wanneer iemand jou vergifnis aanbied, jou genade bewys, aanvaar dit, ontvang dit. Om dit waarlik te ontvang is 'n groot deel. Nou die storie van die verlore seun is haar ouer broer en hy aanvaar nie hierdie genade wat sy jonger broer kry nie. En is amper hartseer om dit te sien. Ek en jy kan arm raak om genade te ontvang. Ons gun dit van iemand anders nie, want jy is nog dinge wat nog nie herstel is nie. Jy het nog seer, nou hou jy nie af van as iemand anders se lewe lyk of hulle aangaan nie. En baie keer wil ons hê hierdie moet gebeur. Nou in Lukas 7 is daar so 'n gelykenis wat vertel word en vir ons 'n goeie storie om uit te leer. Waar ons sien maar ons sondes keer ons baie keer om vergifnis te ontvang en ook om genadig te wees. Dit gaan so in vers 41. Jesus sê toe, twee mense was in die skuld by 'n geldskieter. Die een het R500 geskuld en die ander een R50. Omdat hulle niks gehad het om mee te betaal nie, het hy die skuld vir albei kwyt geskeld. Wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? Simon antwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwyt geskeld het. Jou antwoord is heeltemal reg, sê Jesus. En hy draai na die vrou toe om en sê verder vir Simon, sien hierdie vrou, ek het in jou huis gekom en jy, water vir my voet het jy my nie gegee nie, maar sy, met haar traan het sy my voete nat gemaak en met haar hare dit afgedroog. Een soen het jy my nie gegee nie, maar sy het vanat sy hierin gekom, het nie opgehou my voete te soen nie. My kop het jy nie eens met olie gesalf nie, sy het my voete met reekolie gesalf. Ek sê vir jou, omdat haar sondes wat baie is, vergewe is, daarom bewys sy baie liefde. Hy vir wie min vergewe is, bewys min liefde. Philip Jansi sê dit so mooi, hy sê, God loves people because of who God is, not because of who we are. En ek en jy moet genade ontvang. Daardie vrou in hierdie verhaal, sy het genade ontvang. Sy weet, Jesus het haar kwytgeskel, haar vrygestel, gesê, jou sondes is vergewe, en sy het met oormaat dankie gesê. Ons wil baie keer net genoeg genade dat ek net deur die dag kom en môre dan roer ek weer die ou wat my het skuld en ons vergeet die genade wat God vir ons bewys het. Ek en jy is uit die dood se kake gered. Ek en jy was bestem vir die hel tot in ewigheid. En Jesus kom en hy kom red ons daaruit. Dis genade wat ons nie verdien nie, maar God sê ontvang dit. Ontvang dit en leef daarmee. Selfs Jesus bid dit in Matteus 6 vers 11 tot 13. Hy sê gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergeef ons oortreding, soos ons ook die vergewe wat in ons oortree. Daar is 'n ontvang van daaglikse brood, maar daar is ook genade wat gegee word. Ek wil afsluit met 'n sê ding en iets wat Eugene Peterson geskryf het, en dan gaan ek vir ons 'n gebed doen, maar in genade ontvang, in die seer wat gerestoreer moet word, is daar seer wat moet vrygestel word, en ook vry wat genade wat jy kry, wat jy moet ontvang. Hy sê in prayer, there's a connection between what God does and what you do. You can't get forgiveness from God, for instance, without also forgiving others. If you refuse to do that part or your part, you cut yourself off from God's part. Ons kan nie net die een kant kies. Ons kan nie net sê, Here, maak my seer net reg, maar ek gaan weier om daai ou se seer reg te maak nie. God sê, dit wat ek aan jou bewys, bewys dit aan ander. En dan word die wonde totaal en al gesond. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie herinnering. Ons loop met goed rond en ons het die volste reg om te sê, ek sal daai ou nooit vergewe nie, want hy dit en dit gedoen. Of daai persoon, ek ken hom nie, maar hy het by my kom steel en verwoes en slag. Here, maar ek kom en hy sê, ek weet dit vir jou moeilik, maar jy word 'n gevangene. En jy wil genade ontvang, wanneer ek en jy ons voel 'n klein sondekie doen, en sê God, maar is dieselfde. Jy doen iets wat by my kom steel en ek wil jou vergewe, maar dan moet jy ook ander vergewe. Mag ons hierdie genade wat jy aan ons bewys het, allankal ontvang. En mag ons vrykom van dit wat ons nog gevangene hou, oor wat ander aan ons gedoen het, of gesê het, of wat met ons gebeur het. Here, net U kan hierdie proses bestuur, net U kan hierdie proses
en ons seer heel maak. En daarom kom ons vandag met nederigheid na u toe. Sê Heer, ons leef in 'n stikkende wêreld. Ons leef in 'n gebroke wêreld waar soveel mense selfsugtig leef en net vir hulle eie gewin. Hulle gee nie om wie hulle seer maak en fisies dood maak en dit bring baie wrok en pyn en hartseer en haat. Mag ons hierdie seer vandag restoreer, Heer. Mag u dit vir ons genees, sodat ons voluit vir u kan leef. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Sterkte met hierdie proses. Dit is nie maklik nie, maar daar's hoop. En God sê, ek kan jou ten volle restoreer. Skeuier weer later hierdie week. Totsiens.